Daar sê dit is alweer Vrydag. Ons is geseend, ons is deel van 'n nuwe dag. Begin van 'n wonderlike naweek, lang naweek intedeel. Maar nou ja, ons mag ons nou nie oor provinsiale grense ry nie, so dalk is baie van julle maar by die huis of dalk ry in jou eie provinsie bietjie rond. Maar dit dag laat. Ek wil vandag met jou 'n paar gedagtes deel rondom wedlope. Ons het die Comrades Marathon in ons land, wat die een van die oudste marathonne in die wêreld is. Baie bekend. Mense kom van oorsee af elke jaar en hardloop hom en ja. En jy kry halfmaratonne en jy kry baannommers waar mense 5000 meter, 5 kilos in ander woorde op die baan hardloop. En aan die laaste ronde, wanneer die ou wat voor is verbykom, dan lui die klok. En elkeen wat verbykom, lui die klok. Hy klang en klang en klang. Dan weet ek, dis nou my laaste ronde, nou moet ek uithaal en wys. Eers partykeer sien jy manne, hoor jy, hy het die hele tyd 3de, 4de, 5de gelê. Skielik kom hierdie, ek wil amper sê 'n buiteperd in. En hy kom verras die hele pak en hy wen. Dit gaan oor tyd, dit gaan oor fyn beplanning, goeie afrigting, alles. Aan die kant, wedloop van die lewe. Ek en jy is besig met 'n wedloop van die lewe. Of jy dit wil weet of nie. Jy is besig met jou eie wedloop en ek is besig met my eie ene. En jy het 'n storie om te vertel van jou wedloop en ek het 'n storie om te vertel. Maar God ken elkeen se storie. Wonderlik. Ons broer Paulus sê 'n paar dinge van 'n wedloop. As jy in eerste plek in 2 Timoteus 2 vers 5, hy sê, atleet wat aan 'n wedstryd wil deelneem, kan die prys wen slegs as hy volgens die reëls meeding. Dis reëls. Dan sê hy in 2 Timoteus 4, 7, hy sê, ek het die goeie wedloop afgelê. Ou vertaling sê, ek het die goeie stryd gestry. Ek het die wenstreep bereik, ek het gelowig en uitvol gehou. Ou vertaling sê Paulus, ek het die geloof behou. Vers 8. Nou wag die oorwinnaarskroon vir my, die lewe by God. Op die dag dat hy, wie, Jesus, weer kom, sal die Here, die regverdige regter, dit vir my gee. En nie net vir my nie, maar ook vir almal wat met verlange uitsien na sy koms. Mense, weet jy wat? Hier is ons deel. Net soos wat 'n atleet die regte skoene moet aantrek, die regte dieet moet volg. Genoeg rus. Wie wat? Die wedloop van die lewe werk presies dieselfde. Maak seker dat jy die skoene van bereidwilligheid aan het wat staan in Efesiërs 6. Maak seker dat jy die regte dieet eet in hierdie wedloop van die lewe. Jy eet hierso. Jy eet hier. Jy drink hier. Jy is die beste afrigter wat daar is met alle respek. Jy is Jesus Christus. En terwyl jy op aarde is, het jy die inspraak van die Heilige Gees. Hy is ook 'n coach. En jy die groot mentor met respek, God die Vader, wat ook vir Jesus sê, doen dit, maak so. Paulus het ook gesê, hy sê die liggaamlike oefening is tot weinig nut. Hy sê beoefen jou in godsaligheid. Ek wil vandag vir jou vra. Hoe lyk jou wedloop? Is jy okay? Is jy besig met die regte oefenprogram? Om seker te maak dat jy elke dag geestelik sterk staan in hierdie wedloop. Hierdie wedloop is nie maklik nie. Hier is baie obstakels. Ons sit nou met 'n COVID situasie. Maar daar is ander obstakels. Daar's finansiële druk. Daar probleme in jou huwelik, kinderprobleme, werksprobleme, besigheidsprobleme, wie wat, dis deel van die wedloop. Maar Paulus sê, ek het die wedloop voltooi. Ek het die wenstreep oorgesteek en ek het die geloof behou, dis die ding. Dit gaan nie soos in sportwedlope, dat dit gaan op die stophorlosie, jou tyd wat jy hardloop nie. God werk nie op horlosie tyd nie hoor, hy werk op ewige tyd. Maar ek en jy moet klaar maak. Maak seker dat God is hierdie lamp vir jou voet. Dat hy jou elke dag op hierdie wedloop deur storms,
dier slechte weer, dier mooi weer, alles, dat hij jou help oor hierdie hekkies wat ek en jy moet gaan. Gaan dink 'n bietjie oor wat ek nou vir jou sê. Ek hoop jy het 'n wonderlike geseënde naweek. Asseblief, ons het Sondag hier in Kimberley by Bikers Church het ons weer 'n drive-in diens. So, julle is so welkom. Julle is so, so welkom. Ek wil Sondag 'n bietjie praat uit Spreuke 18:10 wat sê the name of the Lord is a strong tower and the righteous run into it. Wees geseend. God se wil is, praat ek met jou maandag. En jy weet hy is vir jou bitter lief, want jy is vir hom kosbaar. Ons gesels.